Ons gesels vandag met Wian. Ek is Suzette Oosthuizen van die Solidariteit Helpende Hand se ons plekke en nasionale strukture. En is vir ons lekker om met mense hulle stories te deel, stories van hoop. Wian, jy is een van daai mense wat 'n storie het om te deel. Jy het 'n agtergrond, maar jy sit ook vandag hier. En dit is vir my lekker om vandag vir jou te vra, deel met ons die storie wat jou gebring het tot waar jy vandag hier is. Ek is Wian Smith. Ek is gebore in Pretoria, grootgeword in Pretoria en ek wil my storie deel om hoop te bring vir wie ook al dit kyk en hoor. So ek het groot geword, soos ek gesê het, in Pretoria en bietjie swaar jare gehad, bietjie goeie jare gehad. Saam met my ma en pa is geskei vroeg in my lewe, waarna ek by my ma gebly het. En sy is toe op die ouderdom wat ek was 12 toe sy oorlede is. En in daai tyd het ek en sy op 'n stadium met ons in ons bakkie of in haar bakkie moes bly vir so 'n week of twee vir 'n rukkie. En na sy oorlede is, moes ek by my pa gaan bly. Hy het eendag verhuis Durban toe en hy het my agtergelaat. Hy het besluit hy gaan nou Durban toe. Hy het vir my laat weet ek sien jou oor 2 weke en ek het hom eers weer gesien op 22. Ek was omtrent 15 dae rond en ek het op straat opgeëindig. En saam met dit, ek het nog vir 'n kwartaal probeer skool toe gaan, maar dit het dit maar 'n bietjie moeilik gemaak. Die slaapplekke en so wat 'n 15-jarige kry is nou nie goed nie. En dit het toe gebeur dat ek nou by my neefie hulle opgeëindig het. Hulle het my kom haal. Ek was bietjie siek gewees en amper nie gemaak nie, maar hulle het my weer gesond gekry en ek was toe, daai tyd was dit Hoërskool Hendrik Verwoerd. Ek het daar opgeëindig dis by die skool se beraader en die beraader het toe my in kontak gesit met Echo Jeugontwikkeling, waar ek toe op jou eind opgeëindig het. Ek het daar op skool gegaan, daar klaar gemaak, en daar was 'n tannie in Abu Dhabi. Sy het gesê, luister, ek wil 'n kind borg. Sy het tannie Suzette gekontak of vir Echo gekontak en sy het my studies geborg. Sy het, as ek iets nodig gehad het, het sy het daarvoor betaal. Sy het niks terug verwag nie. Ek weet nie wat is haar naam nie. Ek weet niks van haar af nie. Maar dit is al wat ek kan sê is dankie. Hier sit ek nou as gevolg van daai geleentheid wat vir my gegee was.